nasies geseend wees. Hy sê jou nasies gee ek voor grondgebied. Almal sê visie, provisie. En ek gee die belofte van die oorsprong, die seën. Halleluja. Amen. Praise God. Halleluja. Kom ons spring gou saam. Almal sê visie. Vaderskap aan nasies. Jy sien, dis hoekom ons, waarom ons in hierdie gemeente sterk is op disipelskap. Hoe het Jesus gesê, maak ons dit bekend aan alle volke. Hy sê, gaan verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Psalm 24 vers 1. Die ganse aarde behoort in hom, en die volle daarvan, en elke mens wat daarin woon. Amen. So gaan verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Halleluja. Maak hulle disciples en leer hulle. Gee hulle vaderskap en leer hulle om die koninkryk in besit te neem. Kom, iemand gee 'n bietjie die Here prys. Hy sê, en wees volmoed, ek sal met julle wees tot die volleinding van hierdie wêreld. Amen. Halleluja. Ek wil hê die drie goed. Nasies, provisie, seenskap. Jesaja 60. Jesaja 60, kom ons spring gaan in die profete. Halleluja. Ek sal weer oor 'n paar weke hier rondspring en op julle skree en paar reaksies kry en maar iemand moet nou 'n openbaring kry. Amen. Jesaja 60 vers 1. Staan op, word verlig. Nou Jesaja 60 is as 'n pendulum skrif in die Bybel. Dit is 'n opsomming van profesieë in een hoofstuk. En is die opsomming van die vervulling van profesieë in Christus Jesus deur sy kerk, want ons is Sion. Hy sê, staan op en word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Dan sê hy, kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke, maar in jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. En nasies sal trek na jou lig en konings na jou stralende opgaan. Almal sê nasies. OK? Hy sê, slaan jou oor rondom jou op en kyk, hulle almal kom by mekaar. Hulle kom na jou toe. Jou seuns kom van ver, jou dogters word op die heup gedra. Hy sê, dan sal jy sien en straal van vreugde en jou hart sal ontroer en verruim word. Want die rykdom, almal sê provisie, want die rykdom van die see gaan na jou toe oor en die skatte van die nasies kom na jou toe. Iemand gee 'n bietjie die Here prys hierso. Is jy in Christus? Is jy die nageslag van die Abraham? Is jy besitter van die belofte? Wie is jou voorspraak? Jesus. Wat is die sleutel om deel te wees? Die tiende. Halleluja, kom aan. Wat is die geloofsteken om in te skakel? Die tiende. Ish. Kyk, ons gaan aan. Vers 15. Kom ons lees vers 16. En jy sal die melk van die nasie suig en die bors van koning suig en sal weet dat ek die Here jou heiland is en jou losser, die magtige van Jakob. Vir koper bring ek goud, vir yster bring ek silwer, vir hout koper, vir klippe yster, en ek sal vrede as jou owerheid aanstel en geregtigheid as jou bestuurders. Wat het hy vir Abraham gesê? Walk before me and be my righteousness. Walk before me and be perfect. Amen. Van geweld sal in jou land nie meer gehoor word nie, van geen verwoesting en verbreken van jou grondgebied nie, maar jy sal jou Mirahel noem en jou poorte lof. Dan sê die laaste ene, kom ons lees vers 22. Hy sê, die kleinste sal 'n geslag word. We praat hier weer van seenskap, kinders. Die kleinste sal 'n geslag word en die geringste 'n magtige nasie. En ek die Here sal dit op die regte tyd gou laat kom.
Halleluja. Allemaal sê die belofte van nasies, belofte van provisie, voor die visie, die skatte van die nasies kom naar jou toe. Amen. Zodat die Heere seens in sy huis kan opdrag vir die geslachte wat kom. Amen. Sjo, dis te stil hier so. Halleluja, kom, moet ons eerst in die geest bid. Kom, ons gaan naar Agai. Voor volgende week praat oor Zacharia. Zacharia praat oor die twee salvings. Vanaf vers 6. Hy sê, hoofdstuk 2 vanaf vers 6. Ek wil hê, jy moet oplei, die drie dinge. Halleluja. En als je dit hoor, maak het wat. Moet jy dit nie asseblief alleen los? Hy sê, want so sê die Here van die leerskare, rukkie nog, kort tydjie, dan sal ek die hemel en die aarde en die see, wat nasies profeties beteken, en die droogond laat bewe. Volgende vers. En ek sal ook die nasies laat bewe. Bewe beteken ek sal my heerlikheid hulle bekend maak, sodat die skatte van die nasies sal toevloei, en ek sal hierdie huis met heerlikheid vervul, sê die Here van die leerskare. Halleluja. Waarom sê hy? As jy boek Maleagi gaan lees, dan het Gods kommer dat sy volk so weggebreek het van hom. En dan kondig hy aan en sê, nee, sluit die tempelpoort, hierdie ou offers is soos varkbloed. Ek het geen Baal in hy offer nie, want hy het net Baal in een offer, en dis in die offer van Jesus wat moet kom. Hy sê, maak soek herstel, en dan praat hy oor die trou tussen man en vrou. Hy sê, want God soek een heilige nageslag. En dan kom hy in hoofdstuk 3, dan kom hy met die openbaring en sê, hy sê, bring jou volle tiende na die skathuis en toets my daarin, of ek nie die hemele vir jou sal oopmaak nie. Almal sê weer die belofte van nasies, die belofte van provisie vir die visie. Ha? Hy sê, en kyk of ek nie die skatkamers van die hemel vir jou sal oopmaak nie. Julle ken daai julle ding. Die meeste van julle, as ek Maleagi lees oor tiende, so slaat ons, ek sien hoe slaan hy ding toe, so. Hy sê, of ek hier die trek spring kan vir jou gaan afweer nie, of ek nie sien oor jou gaan gebied wat jy nie kan hanteer nie. Ha? Hou sit aan jou safety belt. Almal sê nasies, bonatuurlijke provisie, volgens die orde van Melchisedek. Jy sien selfs in Hebreërs 7 vers 8 en vers 9. Die Bybel sê, hier ontvang sterflike mense tiendes, maar daar verklaar die onsterflike hy lewe. Sê vir iemand, hier is een lijn hier. Jy is gekonnekteer. Hebreërs sê, dit is een anker van hoop, wat hier Jesus geanker is, achter die voorhangsel. Halleluja, die lijnse naam is, die kanaal van zeningen, die orde van God, die werkswijze van God, we orde of Melchisedek. Amen. So hy sê, jy is geconnecteer. Hy sê, hier, maak ons as Abraham, ons saai tiendes, maar ons is vlees en bloed. Hy sê, maar vergeet, moet nie nooit vergeet nie, daar is die onsterflike, wat kyk oor die tiendes, wat verklaar hy lewe. Wie van julle wil hê, hy moet verklaar hy lewe in jou situasie, hy moet verklaar by jou ingang, hy moet verklaar by jou ingang, want hy sê, ken my naam voor die mense, en ek ken jou naam voor die Vader en die engele, kom aan, geef ek hier die Here prijs. Hy sê, bring jou tiende na my skathuis, sodat spys in my huis kan wees, sodat my seuns en my dogters kan terugkom. Halleluja, sodat my heerlikheid geopenbaar kan word. Daarom sê Maleagi 4, is lereg, ons is by Maleagi 4, Maleagi hoofstuk 3, Maleagi hoofstuk 4 vers 2 sê, want die wat die Heere vrees, die son van gerechtigheid sal oor jou opgaan. Wat het hy vir Abraham gesê? Loop voor my en jy sal opreg wees, jy sal my gerechtigheid wees. Hy sê, die wat die Heere vrees, die wat eerbied en respect vir God het, en geloof in hom het, hy sê, die son van gerechtigheid, vers 2, die son van gerechtigheid sal oor jou opgaan, en daar sal geneesing onder sy vleels wees. Wie sê, Here, verander my lot?
Wie sê, Here, ek het restauratie nodig. Hy sê, onthou, hy het nou net gesê, bring jou volle tiende naar die skathuis, en dan sê, maar die wat die Here vrees, dis wat oor hulle kom. Jy sien, die tiendes is een geloofsteken, dat jy die vrees van die Here in jou leven, en jy het geloof in God. Dat Jezus volgens die orde hoogpriester is. Hy sê, daar is geneesing in sy vlees, en jylle sal uittrek en help ons as 'n kalver uit sy stal. Ga naar die volgende een. En jylle sal die goddelose vertrap, en jylle sal sy stof wees onder jylle voetsole, op die dag wat ek skep, sê die Here van die leerskare. Geef my vers 6. Vers 6. Oeh, allemaal sê, nasies, provisie, van die nasies, vir sy visie. Hy sê in vers 6, die laaste vers in die Oud Testament, voordat daar 450 jaar stilte is, tussen Maleagi en Matteus. Hy sê, en ek sal die hart van die vaders terugbring na die kinders, en die hart van die kinders terugbring by die vaders, so dat hulle nie meer hoef te kom, en die land met die bandvloek te tref nie. Kom maar, gee die Here prijs, man. Halleluja. So hy sê, hy sê, daar is die priesterlijke koninklijke salwing op jou, is daar seën op jou, en die seën, halleluja, skud die nasies, openbaar Godse heerlijkheid aan die nasies, maar ek gee jou die genade en die voorsiening om te doen waarvoor ek jou geroep het om te doen, sê die Here. Hy sê, daarom kom jy nou, en wanneer jy die nasies bedien, gaan daar soveel herstel wees, dat ek gaan die hart van die vader terugbring aan die kinders, en die kinders hart terugbring aan die vaders, so daar spuis in my huis kan wees, sodat die heerlijkheid van hierdie huis groter kan wees as die vroeger heerlijkheid, sê die Here. Halleluja. En 450 jaar stilte, en hier kom die engel oor Maria, en daar word Jesus gebore. Halleluja. Die saad van Abraham. Halleluja. Om voor te bring wat? Koningskap en priesterskap op ons, deur die eed wat hy moes kom sweer, deur sy bloed te stort. Maar gaan saam met my Lukas 15. Lukas 15. Het jy al jou ooit vertel, dat Jezus is nie verwaar nie? Ek sê, Christus is nie verwaar nie. Hy weet precies wat hy wil sê. En daar is een orde, daar is een gouden lijn, daar is een lijn, as jy nie nou ooit die orde van Melchizedek sal snap, sal jy het nooit snap nie. Maar ek sê, daar is een gouden lijn draad vanaf Abraham, recht deur tot in jou hart. Amen. Lukas 15, kom ek vertel julle gauw. Die eerste een vertel hy, die verlore penning, ach die verlore skaap, die verlore skaap, die 99 en die een wat weg is, en hy los die 99 en haal die een, Godse hart vir die nasies kyk, sien hy jou, as hy jou sien, en jou sien hy die nasies. Halleluja. Toe vertel hy die gelykenis van die verlore minstuk. As julle hier, hoeveel muntstukke was daar? 10. Kijk allemaal vir my, hoeveel muntstukke was daar? Het is gauw bykie wiskunde hierso. Kom aan, kijk vir my, jylle sê jylle kinders moet het ken, maar jylle moet het ook ken. Hoeveel muntstukke was daar? 10. Hoeveel was weg? 1. Wat noem is daar 1 wat weg is? 1/10. Hy sê, hey, my 1/10 is weg. Hy sê, gaan soek die 1/10, toe hy die 1/10 vind. Hy sê, toe sy meer bly is oor al die ander wat sy gehad het. En toe die derde jyne, toe sê, en daar was 'n pa, hy het 2 seuns gehad. die wat oor het, laat hom hoor wat die Gees van die Here sê. So, kom, geef het jy die Here prijs, want hy is volgens die orde van Melchizedek, het hy die Vader kom openbaar. Halleluja, hy het nie gekom in sy eie naam nie. Halleluja. Halleluja. Maar die verlore skaap en die verlore penning, toe die skaap terugkry en het om skouers teruggedra, die verlore penning, jy sien die penning, is om te finansier dit wat God wil doen, tot die bereik van die verlore skaap. Is u, sodat die Vader sy hart kan herstel aan die verlore seun, sodat die verlore seun kan terugkom huis toe. Want dis een gesonde seun vir een gesonde huisgesin,
in een gezonde huisgezin voor een gezonde gemeente. In een gezonde gemeente voor een gezonde gemeenschap. In een gezonde gemeenschap voor een gezonde natie. Kom aan. Halleluja. Amen. Isn't this amazing? Halleluja. En al toe die gelijkenisse sê, dat is blijdschap voor die engelen. Voor elkeen. Hij sê, dat is meer blijdschap voor die een wat gevind is, als die 99 wat nog daar is. Dat is meer blijdschap. Die Bijbel sê, Jezus is die held, het verlossingskink. En hij dans met een gejubel oor ons, als in ons denk. Hij sê, swyg in sy liefde, als in ons denk. Hij dans met een gejubel. Allemaal sê, oe, as iemand tot bekering komt, dis die engele wat dans. Nee, dis nie engele nie. Christus doen, volgens die orde van Melchisedek. Halleluja. Ek sê Christus doen. Kan ons allemaal staan, asseblief. Pastor Mephias, please come and play. Halleluja. Ek sê Christus. Christus doen. Daaiene wat weg is, en Jezus roep om en trek om met sy liefde nader. Jy sien het so makkelijk soos dit. Is iemand ook hier wat besef, hy moet terugkom op Vader's hart. Die Bijbel sê, vir een wat bekeer is al meer blijdschap vir al julle wat om ken. Voor die engele, nou voor die troon, is Jezus aan die rechterhand volgens die orde van my gesê het, en hy is omring met duisende van tienduisendtale engele. As hy sê, daar is blijdschap voor die engele, die engele kyk voor die troon, raai wie dans, raai wie spring op en af, julle wat weier om op en af te spring voor hom. Ek wil vir jou sê, jy spring nog nie voor hom nie, maar hy spring voor jou. As een levende God, die skepper van die heelal, blij is oor jou en kan op en af spring voor die engele, dan is het tijd voor jou om op en af te spring voor hom. Is julle hier? Halleluja. Amen. Halleluja. Dat is meer blijdschap. Hy sê vir een wat tot bekering kom. Bekering beteken to change your way of thinking. Vir een wat hier is, vir een wat sê ek moet terugkom by my pa se huis. Ek moet terugkom in pa se plan. Ek moet terugkom in pa se seëninge. Dat is meer blijdschap vir jou. Die een wat besef, ek het altijd, ek het gevrees, ek betaal eers alles, en as ek iets oor het, dan gee ek vir God die krummels. Maar ek gaan om begin vertrou, met die volle tiende, met die oorseerstelinge van al my inkomste, ek gaan heel eerste, dis die eerste op my begroting, dis die eerste wat weg is, want dit is nog nooit myne nie, dis syne. Soos wat ek my salaris kry na belasting, die belasting is nog nooit myne nie, dis die regeringssin. My tiende is die myne nie, dis Godsin. Dis hulle wat die Here vrees, wat die son van geregtigheid oorskyn. En as geneesing onder sy vleels. Jy sien vir hy een, wat hy die openbaring snap, om te sê, ek gaan nie meer kompromeer nie. Ek gaan my Melchisedek eer, sodat Abraham hom geëer het. Dis groter blijdskap oor hy een, as oor allemaal wat saam tiendes gee. Dis groter blijdskap. Want het gaan oor jou hart. Het gaan nie dat God iets uit jou hand wil kry nie. Het gaan oor God wat jou hand en jou hart wil oopkry, want hy wil iets tot jou kry. En dis die seën van Abraham. Abraham, so ver as wat jy kan sien van die plek waar jy staan, dit sal ek aan jou gee. Ek sal jou die vader van menigte nasies maak. Ek sal in jou die geslagte van die aarde sien. Ek sal jou grondgebied vermeerder en aan jou gee en jou buitengewoon sien en vermeerder. En ek sal aan jou een sien van die belofte gee. Ek sal vir jou geestelike seuns en dogters gee. Wat kan hardloop met die waarheid en die aarde vol met die heerlijkheid van die Here. Halleluja. Halleluja. En dit is die woord vandag. Dalk is die iemand wat sê, Here, ek moet my saak met God regmaak. Is die grootste toets of iemand mammon dien is tiendes. nie wat ons doen, wat die grootste toets voor God, of ons in mammonse greep is of nie, die grootste sleutel om mammon op sy plek te sit is tiendes.
Jylle praat met iemand wat het doen met sy hele hart. Nie uit skuldgevoelens nie, uit die geloofsopenbaring van wie is my Melchisedek, volgens hoofpriester. En hy Melchisedek sê die woord staan, hy stand surety, hy staan borg by die Vader vir die belofte oor my en jou lewe. Halleluja. Sien, word een besitter van die koninkryk. Jy kan hoe dier die sweet van jou aangezig jou brood verdien en al jou tricks trek en al jou deals probeer deursit. Dis die arm van die vlees, man. Die seën van die Here maak ryk. En jou nou werk jy wat jy werk, maar onder die seën van die Here. Want nou weet jy, jy het 'n mandaat soos Abraham om te gaan, om konings te verower en die buit te vat vir die Here, so die skatte van die nasies na jou toe kan kom. God vertrou hulle wat tiendes gee met die skatte van die nasies. God vertrou hulle wat nie buig voor mammon nie, met die skatte van die nasies. En hy vertrou hulle net met die skatte van die nasies nie, maar ook met die nasies van die skatte. Halleluja. En is tyd dat die kerk weer by 'n plek kom om te sê, Here, U is werklik my God. U is my leidsman. You are the author and finisher of my faith. You are my blesser. I'm not asking for a blessing. I tell you, the blesser of a blessing is in this place. And his name is Jesus. Dis tyd vir die seën van die Here weer in jou lewe. Dis tyd vir die seën van die Here oor jou kinders se kinders. Halleluja. Te lank is ons, het ons onsself skuldig gemaak in ongeloof en vrees. Dat die duivel vir ons dikteer hoe ons begrotings moet lyk. Die Bybel sê, God gee saad in die saaier. Hy gee ons oorwinning. Dis nie deur krag of deur geweld, maar deur die gees van die Here. Ek wil eerst een uitroep maak. As iemand is en jy sê, Jesus, ek moet U aangryp met my lewe, ek moet U ken. Wil ek hê, hierdie woord is vir jou. Steek nou jou hand op. Jy sê, Here, ek weet of ek U ken nie. Baie dankie, Boeta. Jy wil seker maak, jy ken hom. Jy sien, is daar een, dat is blydskap in die hemel vir daar een, wat sê, ek kom tot bekering, ek kom terug vandag, Here. Ek kom terug. Boeta, wil jy nie by my kom staan nie, of jy uitnooi. Kom ons gee die Here hand. Blydskap voor die Vader. Ek sê vir jy, blydskap voor die engele. Blydskap. Ek wil hierdie gebed bid, kom ons bid allemaal saam in gebed. Ek gaan hier onder by jou staan. Dit is die beste besluit van jou hele lewe. Geef my hande. Wat is die naam? Herman. Bid hierdie gebed achter my aan. Sê Hemelse Vader, ons buig voor U neer. Kom terug na U toe. Met my hele hart. Kom in my lewe, Jesus. Ek volg U. En niemand anders. Was my met die bloed. Want U het my kruis gedra. U het my prys betaal. U red my nou. Ek is die buit. Die nageslag van Abraham. U het my kom verlos. En ek gee U prys. U hou my vas. Nik sal my uit die hand uitruk nie. Ek vergewe myself. Ek vergewe ander wat in my gesondig het. En kom, was my met die bloed, Here. Was my met die vergifnis. U vergewe my. Ek gee U prys. Dankie, Here, dat U Vader is my Vader. En ek gaan net U dien. Amen. Halleluja. Kom, ons gee die Here prys. As jy sê, Here, hierdie ene is baie ernstig, want dis een keuse, dis letterlike keuse, dis in die lewe van Christus in jou lewe gemanifesteer, en die pad, die breë weg wat allemaal maar in haar klip, die weg van mammon, sê, Here, ek wil weer eens my geloof in U sit, volgens U orde. David sê, Here,
rig my voetstappen volgens die orde, so die chaos van die leven nie oor my sal heers nie. Weet die van u nie, maar ek wil nie sien hoe die chaos van hierdie leven oor Godse kinders heers nie. Halleluja. Ek wil u met een dieper waarheid snap vandag, en door die geloof, as jy oor gehoor het, en jy sê, ek het geloof, jy raak geloof wat jy sê, wil ek hier even al toe jou hand op, ek wil veel bid. Net as jy werkelijk geloof, as jy nog twyfel los dit, net as jy werkelijk geloof, en ek sê veel vir een wat sy hart verander, en sê, ek gaan God vertrou met my volle tiende, is nie een money making scheme nie, het is om jou te positioneer vir groter heerlijkheid. Want ek sê vir jou, so waar as dat God leef, die heerlijkheid van jou huis gaan groter wees as die vroeger heerlijkheid. Die heerlijkheid van jou leven, die openbaring van wie jy is en wat jy kan doen, gaan groter wees. Vader, bring herstel. Here Jesus, dis een anker wat veilig en vast is, sê woord. Het ons geanker achter die allerheiligste, aan die troon van genade en nou ons getrouwe hoofpriester, ons Melchisedek, ons leidsman. Ek sê vir u dankie dat u maak nou die hemele oop. Ek verklaar in die naam van Jesus, want as u blydskap het voor die Vader en die engele, verstuur u woord die engele uit, en ons geregtigheid sal voor ons uitbreek, en ons sal soos Abraham wees, ons sal voor u wandel, en ons sal opreg wees. Ek gee u prys vir herstel in tiendes. Herstel in die nasies. Herstel die verlore seuns, dat hulle dan gaan terugkom na die Vader, dat die goeie Vader geopenbaar sal word aan alle vlees. Ek gee prys, Vader, ons sal weer kom met die liefde, die drijf die vrees vir teleerstelling uit ons hart uit, en door die geloof soos Abraham, bring ons die byt, ons eerstelinge van ons inkomste voor u, en ons bring ons volle tiende in, en ons gee die prijs, ons gee die eer, laat het deel wees van ons aanbidding, Vader, laat het deel wees van die geloofsteken, dat ons weet, u is ons voorziener. Ek gee prijs, want u is Jehovah Jireh, God is jou provider, u is die bron van alles wat ek sal hê in my hande. U is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en die salwing kom, en ek breek die mag van Mammon, die stem van Mammon, in mense se lewens, breek ek vandag in die naam van Jesus, en ek kom in die orde van Melchisedek, waarvoor u voorspraak en borg staan, en ek verklaar die seën van koninklijke en priesterlijke salwing oor die kinders, en door hierdie salwing sal ons heers op aarde, en ek geef u dankie vir die vervulling van profesie, in die naam van Jesus, as jy dit glo, kom ons gee die Here een groot hand van prijs. Amen! Halleluja! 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 Laat die liefde van God, die genade van ons Here Jesus, en die koinonia van die Heilige Gees, met elkeen van die wees, gaan in die kracht van die salwing, die kracht van die seën, en die kracht van die woord, laat julle lig so skyn vir die mense, dat julle julle goeie werke kan sien, sodat Vader verheerlik sal wees. Amen. Baie dankie, liefie, baie dankie. King of glory, fill this place, just wanna be with you, I just wanna be with you.